Goeiedag. Ek is Tessa se Voog en ek is vandag hier met Zoe Michaels. Zoe. Soos ek verneem het jy was jy hierdie vakansie op 'n kamp saam met kinderkommissaris is 'n kinderregeringsmonitor. So vertel ons, wat is 'n kinderregering monitor? Ons is verteenwoordigers vir die kinderkommissaris. So ons is kinders almal onder 18 wat luister na kinders se bekommernisse en hulle drome en dan vertel ons dit vir die kommissaris. Okay. Hoe het jy betrokke geraak by hierdie instelling? So ek het betrokke geraak in 2023 toe sy 'n werkswinkel kom doen het by Hoërskool Gerrit Du Plessis. So sy het daar of net kom vertel van wat die kinderkommissaris is en wat die kinderkommissaris doen en so het sy my gekies om dan 'n kinderregering monitor te wees. Okay. Wat het jy die afgelope vakansie gedoen saam met die kinderkommissaris? So ons het 'n terugvoering rapport gedoen vir die nuwe kommissaris wat aangestel word. Ons het in hierdie rapport het ons goed saamgesit van wat ons wil hê die nuwe kommissaris moet doen en wat hulle moet wees vir kinders en wat hulle moet doen om kinders se regte te beskerm. Wat is julle verantwoordelikhede as kinderregering monitors? Ons soos ek voorheen gesê het, ons luister na kinders se drome en wat hulle bekommer en dan gaan vertel ons dit vir die kinderkommissaris sodat ons kan werk oor hoe om hierdie bekommernisse weg te neem en hierdie drome te laat waar word. Okay. Wat is die struikelblokke wat julle in die gesig staar om te veg vir kinders se regte? Sommige tye is dit dat nie alles wat ons probeer regmaak, soos bekommernisse byvoorbeeld, kan ons nie altyd reg kry om met die parlement. Ons is gewoonlik in samewerking saam met die parlement en sommige struikelblokke is dat ons nie altyd die probleme ten volle kan oplos nie of die hulle heeltemal kan vermy nie. Hoe dink jy kan ons as gemeenskap saamwerk om vir die volgende generasie 'n beter toekoms te skep? Ek dink ons kan almal saamwerk om net almal gelyk te behandel en nie neer te kyk op ander en almal ewe te behandel sodat ons almal net ewe kan gesien word en almal gelyk behandel word, dan voel ek dan sal dit beter gaan met ons as 'n generasie, ja. Het jy dalk 'n bemoedigende woord om jong mense te lok om belangstelling te toon aan dit? Ek sal sê ja, dat jy hoef nie noodwendig groot te wees vir jou stem om gehoor te word nie. Dit maak nie saak hoe klein jy is nie. Jou stem tel en dit maak saak en daarvoor sal ek sê moenie dat hoe klein jy is dalk jou keer nie. Gaan droom groot en wees net 'n kind. Baie dankie, Zoe.